Nou, hierdie pragtige vrou, nee, kyk hierso. Wat in die rooi rose was, is die Julie uitgawe, is vandag hier in die atelier by ons. Angelie Marais van Novelle & Co, baie welkom. Dit is heerlik om jou hier te hê. Vertel vir ons, hoekom is Novelle & Co so 'n besonderse plek? Ach, dankie dat ek saam met jou kan kuier vandag. So ek dink die groot ding is, as mens kyk na die industrie, jy kry partykeer 'n salon of 'n beauty hub wat een bietjie van alles in het, of het het alles in, maar alles is nie noodwendig goed nie. So jy gaan doen bijvoorbeeld jou hare en die nagel is daar, maar dit is die beste diens wat jy noodwendig sal kry as jy na een dedicated nagel plek toe gaan nie. So dit is rarig wat ons probeer doen het by Novelle, is dat alles fenomenaal goed is en dat jy rarig waarde vir jou geld kry en die value proposition, as mens nou na supply chain termen kyk, dat die kliënt rarig die volmaakte experience kry van kop tot tone. Maar as ek daar die foto's kyk, ek was nou nog nie by Novelle & Co nie. Dit lyk verskriklik luxe. Dit lyk asof jy jouself daarin kan verloor. Is dit presies wat jy wil bou? Daai ervaring vir kliënte? Ja, so dis presies dit. So, om het kortliks te verduidelik, ek sê altyd, hoekom wil jy R500 vir jou naels in 'n tuin betaal, as jy R500 in Novelle kan betaal? Verstaan? So, dit is rarig daai wat mense probeer deurgee, dat mense soos conscious spenders word, as ek het so kan stel, en rarig waarde vir hulle geld kry, soos wat mense sou in die beauty-industrie in 'n ander land. Jy het 'n baie interessante projek, Femtank. Spreek ek dit nou reg uit? Yes. So vertel vir ons daarvan, en waar sien jy hierdie projek na toe groei? Ok, so Femtank is basically, of het het ontstaan uit alles wat ek wens, daar was in die markt, toe ek besigheidsidees gehad het, of in netwerke wou beweeg, wat die mense nie altyd toegang na toe het nie. So basically is dit 'n gemeenskap vir vrouens, deur vrouens, waar female entrepreneurs access het tot 'n legal span, of girls wat in BE focus, of girls wat in social media law. So dit is regtig 'n online en in-person community. So ons hou events elke kwartaal. So ons volgende is die 12de Julie in Pretoria. Ons het 70 girls by ons eerste event gehad in die begin van die jaar. En uit twee van daai, of twee van die girls wat die eerste ene bygewoon het, het twee van hulle besighede funding ontvang. So dit is regtig 'n event waar jy weet nie wie jy gaan ontmoet nie en wie jy toegang kry by die event nie. So dit is regtig, ek dink, van daai kant af van 'n finansiële hupstoot in 'n besigheid is dit definitief iets om by te woon. Die een les wat jy geleer het as jong vroue entrepreneur, wat is dit? Ek dink om net te begin. Ek dink mense kan so groot droom en partykeer kan dit 'n distraction word vir jouself om te wag dat jou website perfek is voor jy iets doen. Of ja, so ek sal sê begin net bou 'n minimum viable product en van daar af kan 'n mens droom. En neem dan die groot stap. Baie dankie dat jy dit gedoen het. Dis Angelie Marais. Dankie dat jy hier by ons was.